Die koninkryke van die wereld het die eiendom geword van onze Here en van sy Christus. En hy sal as koning heers tot in alle eeuwigheid. Amen. Geliefdes in ons Here, genade, barmhartigheid, vrede, ontvang dit van God ons Vader en ons Here Jesus Christus, deur die kragtige werkinge van die Heilige Gees. Amen. Kom ons loof die Here en ons sing Psalm 24. Die ganse aarde, land en meer, met al wat leef, is Uwe Heer. Dan ook in vers 3 sing ons van die geregtigheid wat neerdaal en dat die Here 'n ware Israel vir hom skep, die volk wat vra na Gods bestel en wat hom soek in hul gebede. Dan ook vers 5 wat sê maak oop die poorte vir die koning wat oor ons regeer. Sing gesang 27 vers 2 as skuldbelydenis nadat ons na die wet van die Here geluister het en dan nadat ons ons geloof bely het, sing ons Psalm 48 vers 4 en 5. Kom ons luister met eerbied en ontzag na die wet van God. Die wet is deur die Here gegee, die hele skrif is deur God ingegee. Maar die wet het hy met sy eie vinger op die kliptafels geskrywe en vir Moses gegee. As mense wonder, hoe kan ek weet die Here praat met my? Gaan lees die wet. Gaan lees die Bybel. Toe het God al hierdie woorde gespreek en gesê, ek is die Here jou God, wat jou uit Egypte land uit die slawehuis uitgelei het, jy mag geen ander gode voor my aangesig hê nie. Jy mag vir jou geen gesneede beeld of enige gelykenis maak van wat bo in die hemel is, of van wat onder op die aarde is, of van wat in die waters onder die aarde is nie. Jy mag jou voor hulle nie neerbuig en hulle nie dien nie.
Want ik, die Heere jou God, is een jaloerse God, wat die misdaad van die vaders bezoek aan die kinders, aan die derde en aan die vierde geslag van die wat mij haat. En ik bewijs barmhartigheid aan duizenden van die wat mij liefheet en mij geboeien onderhou. Jij mag die naam van die Heere jou God niet ydelik gebruik nie, want die Heere zal die een wat zijn naam ydelik gebruik niet ongestraf laat bly nie. Gedenk die Sabbatdag dat jij dit heilig. Zes dagen moet jij arbeid en al je werk doen, maar die zevende dag is die Sabbat van die Heere jou God. Dan mag je geen werk doen nie. Jij of jou seun of jou dochter, of jou dienstknecht of jou dienstmaagd, of jou vee of jou vreemdeling wat in jou poorte is nie. Want in zes dagen die Heere die hemel en die aarde gemaakt, die see en alles wat daarin is, en op die zevende dag het hy gerus. Daarom het die Heere die Sabbatdag geseën en dit geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dat jou daar verleng mag word in die land wat die Heere jou God aan jou gee. Jy mag nie doodslaan nie, jy mag nie egbreek nie, jy mag nie steel nie, jy mag geen valse getuienis teen jou naaste spreek nie. Jy mag nie jou naaste se huis begeer nie, jy mag nie jou naaste se vrou begeer nie, of sy dienskneg, of sy diensmaagd, of sy os, of sy esel, of iets wat van jou naaste is nie. Kom ons bely ons skuld voor die Here met gesang, met gesang 27 vers 2. Psalm 130 in die Tosius beruiming sê ook, as die Heere na reg, na elkeen van onze sonde moet kyk en daar oor moet oordeel, wie sal dan kan bestaan? Maar dan sê die selfde Psalm vers ook, maar by God is daar vergeving. Mense maak 'n aanval op die Calvinisme, hulle sê, julle met julle skuld gevoel, julle wat vir mense heeltyd sê hoe sleg hulle is en wat hulle eintlik in skaamte laat leef, wat hulle selfbeeld aftakel en afbreek tot in die dieptes, julle doen nie aan mense goed nie. Maar die Calvinistiese siening van skuldbelydenis, van berou, is juist dat ons skuldbelydenis ons by verlossing bring. Dat ons nie in skuld verlore bly nie, maar dat ons kan weet, daar is verlossing en daarvoor het God sy seun na hierdie wêreld toe gestuur. Daarvoor het ons Here Jesus sy lewe vir ons gegee, om die geregtigheid van God te betaal, die prys in ons plek te betaal, ons skuld op hom te neem, die straf te dra en uit te dien, maar ook om die nuwe lewe wat hy verwerf het vir ons te gee. Ons skuldbesef is nie neerdrukkend nie. Ons skuldbesef dryf ons in die arms van ons verlosser in. En daarom kan ons met vreugde
en met dankbaarheid leef. En een Calvinist sy lewe word nie gekenmerk deur 'n miserabele selfbeeld nie. Een Calvinist sy lewe word gekenmerk deur die vreugde en die dankbaarheid teenoor die Here, omdat ons weet, hy skenk vir ons verlossing. Dit kan ons verkondig aan elkeen soos wat ons gesing het, wat sy heil in Christus vind. Elkeen wat met volkome berou sy toevlug neem tot Jesus Christus, kan weet, God is getrou en regverdig om ons die sondes te vergewe en ons van alle ongeregtigheid te reinig. Kom ons doen met dankbaarheid in ons harte belydenis van ons geloof. Ons doen dit as gelowiges saam met mekaar, teenoor die wêreld daar buite. Maar ons doen dit nie net hier in hierdie gemeente nie, ons doen dit saam met medegelowiges oor die hele land. Ons doen dit saam met medegelowiges oor die hele wêreld. En nog meer, ons bely ons geloof in God die enig saam met die kerk van Christus deur alle eeuwe. En ons doen dit wanneer ons dan die 12 artikels in die hart saam bely. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde. En in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, onse Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dood, opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel die lewende en die dode. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sonde, die opstanding van die vlees en 'n ewige lewe. Amen. Thank you.
gaan verder lees uit Joël 2, diegene wat my preke gevolg het, of hier was, sal weet dat ek die afgelopen paar sondae stilgestaan het by Joël. Joël 1, wat vertel van een verschrikkelijke oordeel wat aan die kom is. Joël 2, wat die dag van die Here beskryf en sy donkerheid, maar waar die oproep tot bekering ook kom, die oproep tot verootmoediging, dat mense, soos in vers 17 van Joël 2, sal vra, o Here, spaar u volk. En in Joël 2 vanaf vers 18 tot 32 kry ons dan die belofte van oorvloed. 'N onverwachte wending, waar ons van oordeel en van die dag van die Here wat kom in sy verskrikking gehoor het, 'n onverwachte wending. Nou kom sê ek 'n onverwachte wending, ek denk nie ons lees in die geskiedenis van 'n gebeurtenis waar die volk op Joël se oproep so verootmoedig het, en dat die Here op grond van hulle verootmoediging die herstel gegee het waarvan Joël praat nie. En ons moet vir onsself afvra, hoekom? Hoe gebeur dit? En hoekom gebeur dit? Dat daar so 'n onverwachte wending kan plaasvind, selfs al reageer mense nie op die oproep tot verootmoediging en bekering nie. Joël 2 vanaf vers 18. Toe het die Here geëiwer vir sy land en sy volk verskoon. En die Here het geantwoord en aan sy volk gesê, kyk, ek stuur vir julle koring en mos en olie, sodat julle daarvan versadig word, en ek maak julle nie meer tot 'n voorwerp van smaad onder die nasies nie. Ja, ek sal die sprinkaanswerm uit die noorde afkomstig van julle af wegjaag, en het wegdrywe na 'n dor en woeste land, sy voorhoede na die oostelike see, en sy agterhoede na die westelike see toe, en sy stank sal opstyg, en 'n slegte reuk uit hom opgaan, want hy het al te groot dinge gedoen. Wees nie bevrees nie, o aarde, juig en wees bly, want die Here doen groot dinge. Wees nie bevrees nie, diere van die veld, want die weivelde van die woestyn spruit uit, want die bome dra hulle vrugte, die vyeboom en die wingerdstok lewer hulle drag. En julle kinders van Sion, juig en wees bly in die Here, julle God, want hy gee julle die leraar tot geregtigheid, en laat op julle neerdaal die reën, die vroeë reëns en die late reëns, soos voorheen. Dan sal die dorsvloere vol koring wees, en die parskuipe van mos en olie oorloop. En ek sal julle vergoed die jare wat die treksprinkaan, die voetganger, die kaalvreter en die afknyper verslind het, my groot leermag wat ek teen julle gestuur het. Dan sal julle oorvloedig eet en versadig wees, en die naam van die Here julle God prys wat wonderbaar met julle gehandel het, en my volk sal in ewigheid nie beskaamd staan nie. En julle sal weet dat ek in die midde van Israel is, en dat ek die Here julle God is, en niemand anders nie. En my volk sal in ewigheid nie beskaamd staan nie. En daarna sal ek my gees uitgiet op alle vlees, en julle seuns en julle dogters sal profeteer, julle ou mense drome droom, julle jongelinge gesigte sien, en ook op die diensknegte en op die diensmaagde sal ek in die dae my gees uitgiet, en ek sal wondertekens gee aan die hemel en op die aarde, bloed en vuur en rookpilare. Die son sal verander word in duisternis en die maan in bloed, voordat die groot en deurligtige dag van die Here kom. En elkeen wat die naam van die Here aanroep, sal gered word. Want op die berg Sion en in Jerusalem sal daar ontkoming wees,
soos die Here gesê het, en onder die vrygeraaktes, die wat die Here sal roep. Dit is die woord van God. Salig is elkeen wat hierdie woord hoor, dit oordink en daaruit leef. Nadat ons saam gebid het, sing ons gesang 136 vers 1 en 2. Kom ons bid saam. Here, U sorg en U voorsien en alles is in U hand. In die afgelope week het ons by die langste nacht van die jaar gekom en die kortste dag. Maar ons weet, die son is nou op pad terug. Here, hierdie wenteling van tye is in U hand. U het dit so beskik, dat daar seisoene sal wees, winter en somer, maar U beskik ook die verandering in die seisoene. Here, U sorg nie net vir die aarde as deel van die groot heelal nie. U sorg hier op die aarde vir alles wat leef, en U hou alles in stand. En so kan elkeen van ons ook bely dat U ons ook beskerm en bewaar, en dat U versorg en in ons behoeftes voorsien. Here, maar U skik en stuur ook die ganse verloop van die geskiedenis, dat dinge wat gebeur nie sommer maar net gebeur nie, dat daar nie iets is wat toevallig gebeur nie, maar dat U alles skik en stuur. Here, so het ons in Joël 1 en 2 gelees, dat U die oordeel en die onheil beskik en stuur, maar dat U ook die genade betoon, en dat U ook red en verlos van verderf. Here, U is die God wat groot nasies en al die natuurkragte in U hand gebruik, soos wat U wil. En alles wat gebeur, gebeur omdat U dit bepaal het. Dus dankie Here, dat ons daarom ook in 'n onsekere tyd met sekerheid kan leef, dat ons nie na die dinge van die wêreld kyk en in wanhoop verval as gevolg daarvan nie, maar dat ons in die onsekerheid van die wêreld wat se verloop ook mag weet, daar is 'n God wat alles beskik en stuur. En ons leef uit sy hand, ons leef uit sy voorsiening en uit sy beskerming, dat ons mag weet, nie 'n haar sal van ons hoof val buite U wil nie. Dankie Here, dat ons in hierdie wete mag leef en 'n roeping mag vervul. Dankie dat ons mag weet, U maak ons nuut ten spyte daarvan dat ons nie na behore reageer soos wat dit moet nie. U red en verlos mense wat dit nie verdien nie. En U bly beboeienis maak met U kinders. En Here, dit is U genade en U liefde wat ons lewe nuut maak en mooi maak, en wat ons in nuwe rigtings instuur, en wat ook nuwe vrug uit ons lewens laat voorkom. Niks daarvan is uit onsself nie. En daarom bid ons Here, dat ons ook deur U woord nuut gemaak sal word, dat ons opnuut opgewek sal word om uit dankbaarheid U te loof en te prys en te juig in U teenwoordigheid, en dat ons kan uitgaan en aan 'n verlore gaande wêreld verkondig dat daar 'n genadige God is wat almal in sy hand hou, dat daar 'n genadige God is wat mense roep en verlos, en dat ons mag weet elkeen wat die naam van die Here aanroep sal gered word. Ja, daar is ontkoming op die berg Sion. Daar is ontkoming waar die kruis
van ons Here Jesus ingeplant is, waar hy verlossing bewerk. Seën ons in die oordenking van u woord, maak ons hart, ons verstand, ons gemoed oop en ontvanklik. Spreek Heer, die kinders luister. Amen. Ons tekstvers vir oggend is een vers wat moeilik is om te vertaal en wat verskillend vertaal word. En het is Joël 2 vers 23 en allemaal wat nie die 1953 vertaling lees nie, gaan wonder hoe op aarde kan die boodskap hieruit kom. En julle kinders van Sion, juig en wees blij in die Heere julle God, want hy gee julle die leraar tot gerechtigheid en laat op julle neerdal die reen, die vroereens en die laatreens, soos voorheen. Hoekom is dit een moeilike tekst en een tekst wat in ander vertalings dan nou nie gaan werk nie? Want ons lees nie daar van die leraar tot gerechtigheid nie. 2020 vertaling praat van die reën tot gerechtigheid. Die 1983 vertaling sê net reën soos vroereën soos altyd. So ons wil ook vra hoekom dit? Ons tema vir die preek is die Here skenk ons die leraar tot gerechtigheid sodat ons God kan ken. Joël 1 vertel van hierdie geweldige oordeel wat op pad is en wat die volk gaan tref in die vorm van een sprinkaanplaag en ontzaglike droogte. Joël 2 vers 1 tot 17 beskryf die verskrikking van die dag van die Here. En dan word hierdie sprinkaanplaag beskryf en een mens kom achter, jy sien net sprinkane waarvan hier gepraat word nie. Dit kan ook vyandelike leermag wees. Maar dit kan ook wees dat dit maar een symbool is van die eindoordeel. Die verskriklike dag van die Here wat kom. Maar ons het in Joël 2 vers 1 tot 17 gehoor, daar is een oproep tot verootmoediging. En dat die Here gesê het, selfs nou nog, bekeer julle,
met julle hele hart. Bekeer julle tot mij met julle hele hart. Selfs nou nog. Maak nie saak hoe erg dinge raak in die geskiedenis nie. Selfs nou nog. Bekeer julle tot mij met julle hele hart. Maak nie saak hoe erg mense gesondig het nie. Selfs nou nog. Bekeer julle tot mij met julle hele hart. Die oproep is, roep die volk saam. Almal moet hulle voor die Here verootmoedig, klein en groot, moet in sy teenwoordigheid opkom, en in vers 17 word gesê, wanneer almal saam geroep is, moet die pleit tot die Here opklimp, o Here, spaar u volk. En dan van Joel 2 vers 18 af, verander die patroon. Dit lyk of die Here die gebed van die volk verhoor het, want die Here antwoord en hy gee weer oorvloed in die land, en daar is 'n totale kontras tussen wat ons in Joel 1 lees en wat ons hier lees, waar daar niks is nie, waar alles verwoes is, is hier oorvloed, alles is volop. Die Here antwoord en hy gee weer oorvloed in die land. En 'n mens wonder, waar het die volk hulle so voor die Here verootmoedig? Want die geskiedenis vertel ook nie vir ons met sekerheid van so groot verootmoedigingsgeleentheid nie. En ons sou kon vra, het die volk hulle in der waarheid verootmoedig? Of is hier 'n ander boodskap? Of sien ons hier ook hoe groot die Here se genade oor sondaars is? En as ons hier oor mooi dink, dan kom ons achter en die antwoord kry ons 'n stuk evangelie hier in Joel. Stuk evangelie wat die Here vir ons gee. As ek drie punte kan uitlig, dan gaan die eerste daarvan wees, die Here ywer vir sy land en verskoon sy volk, wat ons in vers 18 lees. Die Here gee nie die herstel oor die mense so mooi gereageer het op die verootmoedigingsdag nie. Ek wil dink dat die herstel is juist nie as gevolg van die mense se optrede nie. Inteendeel, die herstel is uit God se onbeskryflike groot genade, iets van sy wese wat hy hier ook vir ons deurgee. God se genade herstel nie net die natuur nie, maar het herstel uiteindelik ook mense se lewens. So die herstel kom nie omdat die volk so mooi gedoen het wat die Here gevra het en tot hom teruggekeer het nie. Die herstel kom omdat die Here genadig is en hy mense na hom toe terugtrek. Vers 18 sê vir ons, die Here het vir sy land geëiwer en sy volk verskoon. Selfde woord wat hier gebruik word vir die Here wat vir sy land ywer, is die woord wat ons in die wet kry waar gesê word, dat God 'n jaloerse God is. In die ander vertalings vertaal om te sê, hy eis onverdeelde trou. Die Here kan onverdeelde trou eis, want hy bewys onverdeelde trou, soos wat ons hier in Joel 2 sien. Ons sal ook van die Here kan praat wat jaloers is oor sy volk, wat nie toelaat dat sy volk hulle hart met iemand anders deel nie. As ons praat van volk wat jaloers is, wat ywer vir sy volk, dan praat ons van God wat 'n brandende liefde het, 'n brandende liefde vir sy volk. En hierdie brandende liefde tree in werking. Tree in werking wanneer die volk bespot word. Ons het dit gelees, die laaste gedeelte van vers 17 sê, waarom sal hulle onder die volke sê, waar is hulle God? Dan tree God met sy brandende liefde in, dat sy volk nie 'n voorwerp van bespotting word nie. Maar hy tree ook met sy brandende liefde in, sodat sy naam nie aangetast sal word deur mense se sonde nie. En jy sal hoor, in Esegiël kry ons dieselfde gedagte, dat die Here sê, ek doen dit nie om julle ontwil nie,
Die nieuwe hart, die nieuwe geest wat hy in hulle binneste gee, doen ek nie om julle ontwil nie, maar ek doen het ter wille van die heiligheid van mijn naam. Die Heere ywer vir sy land, vir sy volk. Hy tree op met de brandende liefde ter wille van hulle, zodat die eer vir die verandering in mense se lewens aan hom sal toekom. Ons sou in bietjie jonger taal vir die kinders kon sê, die Heere kom op vir mense. Hy kom op vir sy volk, hy kom op vir sy land. En die Heere kom op vir mense as hulle self niks aan hulle omstandighede kan doen nie. Die Heere kom op vir mense wat so vastgevang en vastgeval is, dat hulle nie kan roer nie. Hy kom op vir mense wanneer daar nie iemand anders is wat tot hulle redding kan toetree nie. Die Heere kom op vir mense as hulle hulpeloos en hopeloos is. En dis die karakter van God. Dis daar waar ons iets verstaan van sy brandende liefde. Sy brandende liefde ten spuite van, nie as gevolg van nie. Sy brandende liefde ten spuite van, want het is in die karakter van God om redding vir mense te gee, wat niemand het wat hulle kan help nie en wat hulle allermins self kan help. En hy help die hulpelose om deur sy brandende liefde vir hulle 'n beter toekoms te gee, om hulle omstandighede te verander, om hulle harte te verander, om hulle terug te draai na hom toe. En niks kan hom keer in sy brandende liefde nie. Niks sal in die pad staan van die drijfkrag waarmee hy ook hierdie liefde betoon nie. Wie ken nog die liedjie, liefde is 'n stille rivierstroom? Ken julle die frase in daai liedjie wat sê, woestyne kan my nie keer nie, ek baan deur storms my weg? Dit wil vir ons ietsie sê van brandende liefde. En dan moet ons besef dat niks sal keer dat hierdie ware liefde van God aan mense betoon word nie. Nie eers die mens aan wie hy dit wil bewys se sonde nie. Inteendeel, dit is juis as gevolg van die sonde in iemand se lewe wat die Heere met hierdie brandende liefde, met hierdie ywer kom werk vir sy volk en vir sy land. En as Nuwe Testament gelowiges weet ons ook, niks keer die ware liefde van God nie. God stel alles in werking om sy volk te verskoon, om vergifnis te gee, om herstel in hulle lewe te bring. En daarom kan ons vandag terugkyk op 'n leraar tot geregtigheid. En ons kan terugkyk op 'n kruis van Golgotha. Want toe het die Heere geëiwer vir sy volk, vir sy land en sy volk verskoon. Tweede punt wat ek wil uitlig is dat God se wese is geregtigheid en barmhartigheid. Ons het die afgelope tyd in die koerante gesien dat mense se kop nie om hierdie twee goeters kom nie. Dit is vir hulle so onversoenbaar met mekaar, dat God is of net geregtigheid en oordeel en straf, of hy is net barmhartigheid en liefde en goedheid, maar daar is nie 'n manier waarop mense hierdie twee eienskappe by mekaar kan uitbring nie. Maar die Heere leer vir ons iets van sy wese. Hy tree op in ooreenstemming met sy wese. En die Heere het nie 'n gesplete persoonlikheid as hy geregtigheid as deel van sy wese het en barmhartigheid het as deel van sy wese nie. Natuurlik is die Heere ernstig oor die oordeel. Hy is ernstig uit die aard van sy geregtigheid. En hy sal doen
wat hy in sy geregtigheid beloof. Maar die Here is ook ernstig in sy oproep tot verootmoediging, want dit is ook deel van sy wese. Hy is ernstig as hy ook in Joël 1 sê, maar selfs nou nog, dan is dit 'n belofte waarop ons die Here op sy woord kan neem. Maar hy is nie afhanklik van mense se bekering, dat hulle eers moet bekeer en hy dan sy goedheid aan hulle sal betoon nie. En dis nie sy enigste drijfveer nie, want sy ywer vir sy volk, sy brandende liefde vir sy volk, die eer van sy naam laat hom optree terwille van sy volk, en hy vergewe uit sy genade en barmhartigheid. En die Here is ernstig oor die barmhartigheid wat hy betoon. Dis nie in stryd met sy geregtigheid nie. Net soos wat die wese van God geregtigheid is, is barmhartigheid ook deel van die wese van God. En in Christus word die geregtigheid en die barmhartigheid volmaak en volkome by mekaar uitgebring. In Christus word die geregtigheid ten volle betoon as Christus die oordeel en die straf oor sonde op hom neem. En in Christus word die barmhartigheid van God volkome betoon as hy sondaars uit genade red wat hulle self nie kan red nie. As hy 'n redder vir mense is wat hulpeloos en hopeloos is. En God openbaar sy wese as hy ernstig is oor geregtigheid en oor barmhartigheid. In Joël 2 lees ons dat die Here dit doen deur die land te herstel en weer oorvloed te gee aan die gebrek. Daar word gesê hoe dat hy die sprinkaan plaag, hierdie geweldige swerm sal vernietig. Ek dink die mense wat in die afgelope tyd in die Vrystaat en in die Noord-Kaap die sprinkaan swerms gesien het, jy kan niks doen om die koers van 'n sprinkaan swerm te verander nie. Jy kan hom nie stuit nie. Ons het in Joël 2 gelees hoe dat hierdie swerm onverbiddelik vorentoe gaan en as een val, dan gaan die ander reguit op hulle koers vooruit en hulle neem stede in en so meer. Maar die Here sal die sprinkaan swerm in 2 of 3 rigtings versplinter sodat hulle in die woestyn by die dooie see of sodat hulle teen die see aan die weste kant van die land tot hulle einde sal kom en hulle stinkende hoop sal wees. Die Here wat hier praat, nie net van die sprinkaanswerm wat hy so sal vernietig nie, maar van sy beskerming is. Die sprinkaanswerm is simbool is van vyandelike magte en van leermagte. Dan sê die Here so onverbiddelik is wat daardie mense op pad is om die oordeel van God ook te kom uitvoer. As die Here wil hê die oordeel moet afgewend word, dan versplinter hy hulle in verskillende rigtings. En daar sal van hulle niks oorbly nie, want die Here is die beskermer. Hy is die redder. En in Joël 2 vers 21 lees ons, die aarde moet nie bevrees wees nie, maar hulle moet juig. In vers 22 word gesê, moenie bevrees wees nie, diere van die veld. Aarde, diere, wat is volgende? Vers 23, kinders van Sion, julle moenie bevrees wees nie. Julle kan bly wees, julle kan juig in die Here, julle God. So tussen hakies 'n vraagie, hoekom die aarde en die diere? Romeine 8 vers 19 tot 21 sê vir ons, want die skepping wag met reikhalsende verlange op die openbaarmaking van die kinders van God. Want die skepping is aan die nietigheid onderworpe, nie gewillig nie, maar terwille van hom wat het onderwerp het, in die hoop dat ook die skepping self vrygemaak sal word van die slawerny van die verganklikheid tot die vryheid van die heerlikheid van die kinders van God.
Joel 2 sê, aarde moet nie vrees nie. Diere moet nie vrees nie. Julle, kinders van Sion, moet nie vrees nie. Juig, wees blij in die Here. Hoekom? Vers 23 sê, in die belofte van Sion wat kom, beloof die Here vir hulle een leraar tot gerechtigheid. Die frase wat ontbreek in die nieuwer Afrikaanse vertalings. Die argument, sê hulle, is dat die onmiddellijke context van reen praat. Die einde van vers 23 praat dan van die vroeë reens en van die late reens. En daarom moet het ook hier reen wees. Die Hebreeuws is een interessante taal, daar is maar woorde wat nabij aan mekaar klink en wat diezelfde stam uit en wat diezelfde lijkt, maar wat verschillend is. Ons het in Afrikaans ook die woord sal, word op diezelfde gespeld, maar as tenminste drie betekenissen vir die woord sal. So hoe weet ons wat er keer moet ons wat er woord, wat er betekenis daaraan heg. En die woord vir een leraar of een onderwijzer en die woord vir reen hou verband met mekaar. So wanneer moet ons weet, ons gebruik dit in die rechte opzet. Die nieuwe vertaling kies en hulle sê, omdat later in die vers van reen gepraat wordt, moet ons hier ook van reen praat. Het is niet moeilijk om te verstaan wat betekent reen tot gerechtigheid. Hoe gaan reen jou tot gerechtigheid brengen? En dan is het logisch en duidelijk dat leraar tot gerechtigheid beter in die context pas. Interessant genoeg, die vroeëreens en die laatreens bly ons nog steeds staan in vers 23 en die 53 vertaling. Maar in die belofte van Sion wat kom, gee die Here nie net aardse en materiële seëninge nie. Dit word ingesluit, die Here gee dit ook. Maar hy gee vir ons meer as dit, hy gee ook vir ons die leraar tot gerechtigheid. Die leraar tot gerechtigheid, wat sal maak dat die volk die Here sal ken, dat ons in vers 27 kan verstaan wat dit beteken as daar staan, julle sal weet dat ek in die midde van Israël is. Gaan hy by reen dit doen? Gaan hy by reen mense laat besef dat die Here in die midde van Israël is, dat ek die Here julle God is en niemand anders nie, en my volk sal in ewigheid nie beskaamd staan nie, gaan 'n reën by dit doen, of sal 'n leraar tot gerechtigheid dit doen? So ek wil sê, die groter context van Joël 2, sê vir ons, dat het wel leraar tot gerechtigheid moet wees, want kyk wat is die uiteinde daarvan, want die Here beloof om een leraar tot gerechtigheid te gee, wat die mense in hulle verhouding met God sal herstel. En daarna sal ek my gees uitgiet op alle vlees. Om een willesprong van een byreen wat uitgegiet word tot die gees wat uitgegiet word. Ergens is daar iets wat mis in die tussentijd. Daarom praat die 53 vertaling van die leraar tot gerechtigheid en van die vroeë reens en die late reens. En met die leraar tot gerechtigheid kan ons beter verstaan hoe kom mense in hulle verhouding met die Here herstel word en dat mense kan weet dat die Here God is en niemand anders nie. Dit is mos die kern waaroor dit gaan in die lewe, nie net oor die reën wat die Here moet gee nie. Ons het mos verlede week gesê, ons is mos nie lief vir oupa net terwille van die lekkerkies in sy sak nie, maar ons is lief vir hom vir wie hy is. En ja, die Here gee vir ons baie meer as net 'n leraar tot gerechtigheid. Hy gee ook vir ons die aardse en materiële seëninge. Maar in Matteus 6 vers 33 word ons herinner, soek eers
die koninkryk van God en sy geregtigheid. Al hierdie dinge sal die Vader vir julle byvoeg. Matteus sê vir ons, julle Vader weet dat julle hierdie goed nodig het. Die Here beloof vir 'n sondige volk dat hy hulle omstandighede sal verander. Maar die verandering is nie net materiële voorspoed nie, die verandering is dat hy vir hulle iemand sal stuur wat hulle hom sal laat leer ken. Iemand wat hulle van die geregtigheid van God sal oortuig. Iemand in wie dit duidelik sal wees dat niemand anders God is nie. In Johannes 14 vers 6 sê ons Here Jesus, ek is die weg en die waarheid en die lewe. Niemand kom na die Vader behalwe deur my nie. En in Christus word mense herstel. Hy is die leraar tot geregtigheid en hy bring ons by God uit en hy maak ons nuut en hy herstel ons en in hom ontvang ons ook ryke seëninge wat die Here oor ons uitstort. In hom word ons 'n nuwe lewe gegee en ons leef uit sy geregtigheid en sy lewe maak ons lewe nuut sodat sy geregtigheid ons leer om in geregtigheid voor God te kan leef. Joel 2 beloof die koms van die Messias. Joel 2 beloof dat God daarna sy gees sal uitgiet oor alle vlees. Seuns, dogters, ou mense, jongelinge, diensknegte, diensmaagde, lees ons in Joel 2 vers 28 en 29. En elkeen wat die naam van die Here aanroep sal gered word, want op die berg Sion en in Jerusalem sal daar ontkoming wees soos die Here gesê het en onder die vrygeraaktes die wat die Here sal roep. En dit het gebeur. In Handelinge 2 lees ons dat Petrus vir die mense sê, julle vra wat hier gebeur het. Dis nie mense wat dronk geraak het en wat julle hier sien en met die tekens wat daarmee saamgaan nie. Dis die vervulling wat die profeet Joël gesê het. God wat sy gees oor ons uitstuur. En die gees is uitgestuur sodat ons ook in die volheid van die Heilige Gees kan leef. Liewe broer en suster, so verkondig Joël die evangelie. So openbaar God in die Ou Testament sy plan, sy karakter, sy wese. En in Christus word die herstel gebring wat die Here beloof het in die Ou Testament. Deur die werking van die Heilige Gees word mense herstel in hulle lewe. Hulle word bevry van vyandelike magte. Hy neem die verskrikking van die dag van die Here op hom, sodat dit ons nie tref nie. Hy neem die vrees weg. Hy gee vir ons die rede om te juig en bly te wees in die Here. Die Gees word in volheid op die aarde uitgestort. En die Gees laat ons leef in die werklikheid van dit wat Christus vir ons verwerf het. En die Gees vernuwe ons en herstel ons op grond van die verlossingswerk van ons Here Jesus. En is die Gees wat in ons binneste werk, wat ons ook die naam van die Here laat aanroep. Joel 2 sê vir ons, God werk en die mens reageer. Is nie die mens wat vir hom verootmoedig en so mooi verootmoedig dat die Here al hierdie seëninge kan uitstort nie. Is die Here wat vir sy volk ywer en wat hulle verander om hom aan te roep. Wat 'n vreugde om nie net onder die belofte hiervan te leef soos die mense in die tyd van Joël nie, maar om uit die volheid hiervan te leef. Laat ons lewe onder die gesag van die Heilige Gees dan die geregtigheid van Christus verkondig tot eer en tot lof van God oor die hele wêreld heen.
Juig en wees blij in die Heere, jylle God. Roep die naam van die Heere aan, want elk een wat die naam van die Heere aanroep zal gered worden. Want op die berg Sion in Jerusalem zal daar ontkoming wees, soos die Heere gesê het, en onder die vrygeraaktes, die wat die Heere sal roep. Amen. Kom ons bid saam. Heere onse God, ons dankie vir 'n wonderlike stuk evangelie in die Ou Testament, dat u daar ook u wese openbaar, dat u daar ook u plan openbaar, dat ons daar ook kan sien dat niks die uitwerking en die verwerkeliking van u plan sal keer nie. Dat u 'n brandende liefde het en dat niks daar die brandende liefde kan keer nie. Dankie dat ons mag weet daar die brandende liefde wat God vir ons het, word betoon aan die kruis van Golgotha. Daar waar ons Here Jesus die geregtigheid van God verduur wat ons nie kan nie. Daar waar hy die skuld betaal wat ons nie kan vereffen nie. Daar waar hy die volmaakte geregtigheid volbring, wat die mensdom veronderstel was om te doen, maar nie kan doen nie en nooit kan doen nie. En dankie Here dat ons ook daar die rede vind waarom ons kan jubel en kan juig, en dat ons mag weet, ons het 'n leraar tot geregtigheid, wat so in ons werk, dat ons kan erken dat die Here God is en niemand anders nie. Dat ons mag weet, hy woon in die midde van sy volk, en dat ons mag weet, elkeen wat sy naam aanroep, sal gered word. Here, daarom bid ons, werk deur u Gees, bring mense onder die besef van u grootheid en van u heerlikheid. Here, werk deur u Gees om mense se lewe te vernuwe en te herstel en te verander. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. Daar is geleentheid om die Here met die liefdegawe te vereer. Daarna sluit ons af met gesang 138 vers 1, 2 en 3. Thank you.
Hy kom met vrede sonder einde, versterk dit deur geregtigheid met ijver, sal hy dit bevestig van nou af tot in ewigheid. Kom ons ontvang die seën van die Here, dan gaan ons in sy vreugde en vrede uiteen. Die Here sal die seën en die behoed. Die Here sal sy aangesig oor die laat skyn en die genadig wees. Die Here sal sy aangesig oor u verhef en aan u vrede gee. Amen.